In Eksodus 33 vers 18 tot 23 lees ons dat Moses graag die Here self wil sien. Die Here se antwoord is dat hy voor Moses sal verbykom en sy naam voor hom uitroep, want hy betoon genade aan wie hy genade wil betoon en hy ontferm hom oor wie hy hom wil ontferm. Moses moet baie duidelik verstaan dat die Here God is en dat hy die Here nie kan sien en bly lewe nie. Daarom sal Moses die Here net van die agterkant af kan sien. In Romeine 9 vers 15 tot 16 verwys Paulus hierna en sê dat die Here vir Moses gesê het, hy sal barmhartig wees oor wie hy barmhartig wil wees. Die Here sal hom ook ontferm oor wie hy hom wil ontferm. Dit hang nie af van wat die mens wil hê nie, maar van God wat 'n hart vol liefde vir mense het. Ons moet dus met al ons vrae en onsekerhede verstaan dat die Here God is en dat hy kan doen wat hy wil. Maar ons moet ook verstaan dat God altyd met 'n hart vol liefde teenoor ons sal optree. Geen vraag en onsekerheid wat ons het, niks wat gebeur, kan maak dat God anders teen ons optree nie, want hy bly altyd God. Om nie alles van God te verstaan nie, moet ons eintlik opgewonde maak, want God is groter as ons. Hy kan nie deur ons menslike verstand beperk word nie. Daarom hoef ons ook nie alles van hom te verstaan nie. Dit versterk my in sulke tye wat ek dinge van God nie verstaan nie. Dat Romeine 8 vers 26, 31 en 35 sê, dat die Heilige Gees vir my bid. God is vir my en dat niks my van sy liefde kan skei nie. God verander nooit van karakter. Hy bly altyd dieselfde en hy bly by sy beloftes. Bly jy God met jou lewe vertrou, selfs al verstaan jy niks. Bly jy daaraan vashou dat hy altyd met liefde en genade teenoor jou sal optree, selfs al verstaan jy nie dit wat hy in jou lewe toelaat nie.